Deuteronomium, hoofdstuk 32. Luister, o Hemele, dat ik kan spreek, en laat die aarde hoor die woorden van mijn mond. Laat mij leer drup soos die reen, my woord vloei soos die dou, soos reendruppels op die grasspruikies, en soos reenbuie op die plante. Want die naam van die Heere roep ik uit. Gee grootheid aan onze God, die rots, volkome is sy werk. Want al sy wee is strafgerigte, een God van trouw en sonder onrecht, rechtvaardig en reg is hy. Hulle het verderflik teen hom gehandel, die wat sy seuns nie was nie, maar hulle skandvlek, een verkeerde en verdraaide geslag. Durf julle dit die Heere vergelde, o dwaase en onwijse volk? Is hy nie jou vader wat jou geskapen het nie? Het hy jou nie gemaakt en jou toeberei nie? Dink aan die dae van die oudheid. Let op die jare van geslag tot geslag. Vra jou vader dat hy jou dit bekend maak, die ou mense, dat hulle jou dit sê. Toe die Allerhoogste aan die nasies een erfdeel gegee het, toe hy die mensekinders van mekaar geskei het, het hy die grense van die volke vastgestel volgens die getal van die kinders van Israël. Want die Heere se deel is sy volk, Jakob is sy afgemete erfdeel. Hy het hom gevind in 'n woestynland en in 'n woeste wereld, vol gehuil van die wildernis. Hy het hom omring, op hom acht gegee, om bewaak soos sy oogappel, soos een arend sy nes opwek, oor sy kleinkies zweef, sy vlerke uitsprei, hulle opneem, hulle dra op sy vleels. Die Heere alleen het hom gelei, en daar was geen vreemde God by hom nie. Hy het hom laat ry op die hoogtes van die aarde, en hy het die opbrings van die veld geëet, en hy het hom jinning uit die rots laat suig, en olie uit die klipharde rots, dikmelk van beeste en melk van kleinvee, met die vet van lammers en ramme, stiere van Basan en bokke, met die niervet van koring en druivebloed het jy gedrink, skuimende wijn. Toe het Jesurun vet geword en achterop geskop. Jy het vet geword, dik geword, spekvet geword, en hy het God verwerp wat hom gemaakt het, en die steenrots van sy heil geminaag. Hulle het deur vreemde gode sy ywer gewek, deur gruwels om geterg. Hulle het aan die duivels geoffer, wat nie God is, gode wat aan hulle nie bekend was nie, nuwes wat kort gelede opgekom het, vir wie julle vaders nie gehuiwer het nie. Die steenrots wat jou verwek het, het jy verontagsaam, en jy het die God vergeet wat jou voortgebring het. Toe die Heere dit sien, het hy hulle verwerp, uit ergernis oor sy seuns en dogters, en hy het gesê, ek wil my aangesig vir hulle verberg. Ek wil sien wat hulle einde sal wees, want 'n heeltemal verkeerde geslag is hulle, kinders in wie geen trou is nie. Hulle het my ywer gewek deur wat nie God is, my geterg deur hulle nietige afgode. Ek sal dan hulle ywer wek deur die wat 'n nie volk is, deur 'n dwaase nasie sal ek hulle terg. Want 'n vuur is aangesteek in my toorn en het gebrand tot in die doderyk daaronder, en dit het die aarde met sy opbrings verteer en die fondamente van die berge aan die brand gesteek. Ek sal onheile op hulle ophoop, my pijle sal ek op hulle wegskiet. As hulle uitgeput is van honger en verteer deur koorsgloed en dodelike siekte, sal ek die tand van wille diere teen hulle loslaat met die gif van stofkruipers. Buitekant sal die swaard beroof, en in die binnenkamers die verskrikking. Die jong man, sowel as die jonge dogter, die suigling saam met die grysaard. Ek sou gesê het, ek wil hulle wegblaas, hulle gedagtenis onder die mense uitroei, as ek nie vir die terging van die vyand bedug was nie, dat hulle teestanders dit sou misverstaan en sê, ons hand was hoog, en die Heere het dit alles nie gedoen nie. Want 'n nasie van verlore raadsplanne is hulle, en daar is geen verstand in hulle nie. Was hulle wys, hulle sou dit insien, hulle sou op hulle einde let. Hoe kan een dan 1000 agtervolg, en 2 10,000 op die vlug jaag, was dit nie dat hulle steenrots hulle verkoop, en die Heere hulle oorgelewer het nie, want hulle steenrots is nie soos ons steenrots nie. Ja, ons vyande self is skeidsregters, want hulle wingerdstok is uit die wingerdstok van Sodom, en uit die wingerde van Gomorra. Hulle druiwe is giftige druiwe, bitter trosse dra hulle. Hulle wyn is slanggif en vrede addergif. Is dit nie by my opgegaar,
in my skatkamers verseel nie. My kom die wraak toe en die vergelding op die tyd as hulle voet sal wankel, want die dag van hulle ondergang is nabij en wat oor hulle beskik is, kom gauw. Want die Heere sal aan sy volk reg verskaf en hy sal medelee hee met sy knegte as hy sien dat hulle vashou plek weg is en dit met allemaal, sonder uitsondering, gedaan is. Dan sal hy sê, waar is hulle gode, die steenrots waarin hulle toevlug geneem het, wat die vet van hulle slagoffers geëet het, die wijn van hulle drankoffer gedrink het. Laat hulle opstaan en julle help, dat daar oor julle een beskerming kan wees. Aanskou nou dat het ek is, en dat daar geen God naast my is nie. Ek maak dood en maak levend. Ek het verbrysel en ek genees, en daar is niemand wat in my hand red nie. Want ek sal my hand na die hemel ophef en sê, so waar as ek ewig leef, as ek my glinsterende swaard skerp gemaak het en my hand na die strafgerig gryp, sal ek wraak oefen op my teestanders en my haters vergelde. Ek sal my pijle dronk maak van bloed en my swaard sal vlees eet van die bloed van hom wat verslaan en gevang is, van die kop van die vijand se aanvoerders. Jubel o nasies oor sy volk, want hy sal die bloed van sy knegte wreek en hy sal wraak oefen op sy teestanders en versoening doen vir sy land en sy volk. En Moses het gekom en al die woorde van hierdie lied voor die ore van die volk gespreek, hy en Hosea, die seun van Nun. En toe Moses met al hierdie woorde die hele Israel klaar toegespreek het, sê hy vir hulle, gee ag op al die woorde waarmee ek julle vandag waarsku, dat julle dit julle kinders beveel, om al die woorde van hierdie wet sorgvuldig te hou, want dit is geen vergeefse woord vir julle nie, maar dit is julle lewe. En deur hierdie woord sal julle die dae verleng in die land waarheen julle deur die Jordaan trek om dit in besit te neem. Daarna het die Here op daardie selfde dag met Moses gespreek en gesê, klim op hierdie gebergte Abarim, die berg Nebo wat in die land Moab is, wat teenoor Jericho lê, en aanskou die land Kanaan wat ek aan die kinders van Israel as besitting sal gee. En sterwe op die berg waarheen jy opklim, en word versamel by jou volksgenote, soos jou broer Aaron gesterf het op die berg Hor en versamel is by sy volksgenote. Omdat julle onder die kinders van Israel ontrou teen my gehandel het by die twiswater van Kades in die woestijn Sin, omdat julle my nie geheilig het onder die kinders van Israel nie. Want reg voor sal jy die land sien, maar jy sal nie daarin kom in die land wat ek aan die kinders van Israel sal gee nie.